onze Heere. Hoe wonderlijk is die naam oor die ganse aarde. Kinders en suigelinge, ja, allemaal besing die machtige teenwoordigheid. Die wat die self kom teenwoordig stel het, in Jezus in die krib en om die man aan die kruis. Daarom aan u die lof en die eer tot in alle eeuwigheid. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader en Christus Jezus ons Verlosser door die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Ek het nou net vir almal welkom geheet. Ek wil daarom net vir ons besoekers daar in die verre Kaap uit sê ook welkom hier by julle by ons vanmôre. Belinda, is nou maar jou ou tuiste hier in Tuiskerk en gemeente ook hier. Is lekker om julle vanmôre ook hier so saam te sien en saam met julle ook as familie en as gesin. Nou kyk ons is nou in hierdie adventstyd. Nou advent beteken koms, die koms van God na die wereld toe, dit is wat ons nou in hierdie tyd herdenk, en dan loop dit nou uit op Kersfees, waar ons dan maar net weer in verwondering staan voor die grootheid en die genade van die Heer, dat hy na ons toe uitgereik. Maar nou is daar met verloop van tyd ook sekere betekenisse geheg aan hierdie adventstyd, en so sien julle nou hierdie kersen hiervoor. Die Christuskers sal met Kersfees, sal hy dan nou ook hier wees, maar vanmôre wil ons dan die eerste van hierdie kerse aansteek, en dit is die kers van vrede. Hierdie vrede is dit wat ons so pas ook oor gesing het. En daar kan nie van hierdie vrede enigszins sprake wees, as ons nie dit doen wat die Heere in sy woord en in sy wet ook van ons vra nie. Dat ons hom moet lief hê, met hart, met siel, met verstand en al ons kracht. Met ander woorde, dat ons God nummer 1 sal plaas in ons leven. En omdat God nummer 1 is, dat ons dan ook ons naaste sal lief hê, soos wat ons onself lief hê. Nou kan jy nou dink, dat die oomblik wanneer
jij voor God zo so lief het, dat hij nummer 1 is in jouw leven, en dat jij jou naaste zo so lief het, omdat jij voor God lief het, dan moet daar ons vrede wees. Dan moet daar ons harmonie wees. Dus die oomblik wanneer ons God uit die middelpunt gaan uithaal, dat daar disharmonie is, dat daar onvrede is, dat daar onmin dan ook tussen ons als mensen bestaan. En daarom moet ons rechtig waar onszelf daarop instel, nie net in hierdie adventstijd, maar dit moet als die soort van motivering, die bron wees van waaruit ons dan ook ons vrede met mekaar sal handhaaf, omdat God vrede tussen hom en ons ook gebring het. Dit sê die apostel Paulus so mooi, daar is dus nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Gaan lees dit maar daar in Romeine 5, en dan sal julle dit sien. Het is met hier die vrede dat ons ook moet leven, maar dat ons voor die Heere vraag dat sy liefde neerslag sal vind in ons leven. En die oomblik wanneer dit gebeurt, dan het ons ook een bepaalde getuienis om aan die wereld te brengen. Door woord en door daad en door ons ingesteldheid. En ik wil julle nooi vanmorgen om te staan en dan saam met my hardop ons belydenis te doen. En daarna met die lied wat ons gaan sing, vra ons dat die Heere se liefde ook in ons neerslag sal vind. Kom ons staan en doen dan saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heer, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Die Heere vir Adam en Eva gesê dat daar een boom in die tuin is waarvan hulle nie mag eet nie, was hulle aan hierdie opdrag van die Heere ongehoorsaam. En toe hulle sonde besef, het hulle gaan wegkruip. Maar daar sien ons al die Heere se genade in aksie, dat hy na hulle kom soek het, dat hy vir hulle kom vraag, maar wat het julle nou gedoen?
En gaan Godse genade in actie zelfs verder, dat hulle wat die dood verdien het, kry een tweede kans. En een geleentheid om ook in hulle verhouding met die Here te groeien. Wanneer Israël, Godse volk, hulle rug op die Here keer, zelfs al het hulle hierdie ontzettende groot ding belewe van die uittocht uit Egypte waar die Here hulle van slavernij bevry het, dan kom hulle baie keer in opstand teen die Here. Maar dan is dit God wat telke male uit genade na hulle toe uitreik. Dan is dit die Here wat vir hulle bijvoorbeeld in Hosea 14 gesê, maar hoe kan ik jou vernietig? My liefde voor jou brand te sterk. Godse genade voor ons als mens. Ons verdien die dood. Ons verdien die eeuwige verdoemenis. Maar God kom in Jezus Christus, en dit wat ons ook nou weer in hierdie adventstijd herdenk, in een baba en een krib, wat uiteindelijk die man aan die kruis wordt, om ons van ons zonde te verlos. Hij reik uit genade naar ons toe uit. En dit is die story van God met die mens. Dit is een genade story. Dit is een story wat sê dat ons ontvang wat ons niet verdient. Ons ontvang die eeuwige leven. Ons ontvang vergifnis van ons zonde. Ons ontvang verzoening met God. Wat ons glad niet verdient. Maar hij kom gee dit vir ons. Hij skenkt het aan ons. Daar is vir my geen, maar geen beter bewijs van God wat in genade naar ons toe uitreik as juist in die doop. Want klein Kylen weet nog nie eintlik eers waaroor dit gaan nie. Sy verdien eintlik glad nie dat die Here homself vanmôre aan haar sigbaar kom verbind deur die doop nie. Maar die Here kom sê vanmôre vir haar, so seker as wat hier die waterdruppels vanmôre op jou voorkop drup, so seker kan jy leef met die wete dat jy aan my behoort, dat ek jou Here en jou God sal wees. En kom, ek wil dit ook baie duidelik maak, dat ons wat nou al oud is, al groot is, na my oordeel veel meer moet maak van die feit dat ons gedoop is. Vooral in die tye waarin ons tans leef, wat so onzeker is, wat soveel uitdagings aan ons stel, wat soveel eise en verantwoordelikhede is wat oor ons pad kom. Dat ons vir onszelf voortdurend daaraan moet herinner, ek is gedoop. God het om aan my kom verbind uit genade. En omdat ek gedoop is, en omdat God om aan my verbind het, kan ek maar dit wat oor my pad kom, die uitdagings vierkantig in die oog kyk, want ek weet, die Heere het gesê, ek is by jou, ek is saam met jou, selfs toe ek het nog nie eers geweet het, die soos klein Kylen van môre. Maar, dit vraag van ons, as ouers, om ook met ons kinders hieroor te praat, zodat hulle die betekenis van die doop, die betekenis van die doop vir hulle, baie, baie duidelik sal verstaan. Ook vir ons, wat al lank al ons kinders gedoop het, bly daar die verantwoordelikheid op ons skouers. Jan en Belinda, kom sê vanmôre, Here, hier is my kind wat U vir my gegee het. Ek wy haar aan U toe. Maar dan kom die Here en hy sit as te ware vir haar terug in hulle arms en sê, gaan maak haar nog groot tot die eer van my naam. En daar die groot maak, hou nie op die dag as ons kinders groot is. En as hulle uit die huis het is, en as hulle getroud is en hulle al kinders het, die daar die groot maak, lei ons verantwoordelikheid om met hulle te bly praat oor die betekenis van die doop.
Daarom maak die doopformulier dit baie duidelik dat dit kinders van gelowiges is wat gedoop moet word. Omdat God die kind van die begin af al insluit in sy verbond met gelowige ouers. Onthou julle, toe hy met Abraham gepraat het en sy verbond met Abraham gesluit het, een genadeverbond, het hy ook gesê dat hierdie verbond tot in ewigheid is. Vir alle wordende geslagte geld daar die verbond. Daarom is ook hele gesinne in die Nieuwe Testament gedoop, waar die ouer of die ouers tot geloof in Christus gekom het. Julle sal onthou, ek het in ons gesprek, het ek julle gesê, ek gaan hier die sinnetjie, gaan ek weer herhaal. Want dis die een sin in die doopformulier wat ons baie goed moet verstaan. Wat die betekenis van die doop eintlik totaal en al insluit. Daar word gesê, al verstaan ons kinders niks van die doop nie. Beteken dit nie dat hulle juist hierom van die doop uitgesluit moet word? En beteken dit ook nie dat daar nie geldigheid vir hulle in die doop is? En dan staan dit trouwens. Die feit dat hulle niks weet, die feit dat ons niks geweet het, beklemtoon juist die feit dat het God is wat in Klein Kuilense geval, dat het God is wat in ons geval die initiatief geneem het in ons verlossing, in haar verlossing. Uit ons eie wil ons aan mekaar weggaan van God af. Dis uit genade dat God na ons toe kom. Hy verlos ons. Dis die ons goedheid wat maak dat ons kinders van God is. Dis Godse goedheid in Christus, omdat hy deur sy gees ons in der waarheid in hart loop om ons sy kinders te maak. En dit is wat die doop vir ons kom sê. Dis waarom dit ook so belangrik is, dat ons as ouers met ons kinders sal bly praat oor die betekenis van die doop ook vir hulle. Ek wil vrade, Ian en Belinda, Klein Kuilen hier voorkom staan, en asseblief op die vraag van die doopformulier sal antwoord. Ons het daarover gepraat met mekaar, wil het weer duidelik stel dat die doop is een goddelike instelling waardeur die Heere sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg. Om dan nou te bevestig dat julle die doop hiervoor gebruik, en nie maar uit gewoonte, omdat het nou die rechte ding is om te doen, of uit bijgeloof, omdat sommige mense glo dat ongedoop kan jy nie in die hemel kom nie, maar omdat julle dit vir die regte redes wil doen, omdat julle glo God kom verbind om uit genade ook aan julle kleintjie, moet julle asseblief opreg op die volgende vraag antwoord. Eerstens, bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en daarom soos almal van ons onder die oordeel van God staan, sy nogtans in Christus aan God behoort, en daarom ook as lidmaat van sy kerk gedoop moet word. En tweedens, bely julle dat die leer van die ou en die nuwe testament, aan die woorde dit wat ons in die Bybel leer, ook in die artikels van ons christelike geloof, dat dit die enigste ware volkome leer van verlossing is. En derdens, beloof julle om vir Klein Kuilen van wie julle die pa en die ma is, en hier die leer, hier die Bybelse leer van God wat uit genade na ons toe uitreik, dat julle haar na die beste van julle vermoë hierin sal onderrig, en ook sal laat onderrig. Wat antwoord julle? Ek het op haar doopseel die woorde van die Heere Jesus geskrywe in Johannes 14 vers 6. Hy vertel vir sy disciples dat hy weggaan en hulle verstaan niks van dit nie. Hy sê, ek gaan om vir julle plek te berei, hulle verstaan niks daarvan. Hulle vra, hoe kom ons by daar die plek uit? En dan sê hy in vers 6, Johannes 14, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. En die Heere gee vir julle die voorreg om vir Klein Kuilen te mag groot maak, so dat sy ook eendag in Christus die weg, die waarheid en die lewe sal vind. Mag julle groot vreugde ook in hierdie taak ondervind, en groot vreugde ook in haar lewe.
was maar voordat die mense julle nou kan sien. Dit was net Kylen, hè? Kylen Smit, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Heere onze God, ons staan maar telke male verstom voor die wonder van die genade. Telke male wanneer u jezelf ook so aan een klein mensie kom verbind, dan is ons verwonder daaroor dat ons vir u so belangrijk is, u die groot en die almachtige God, dat u dier die doop jezelf aan ons kom verbind, soos wat u dit vanmorgen ook met Kylen kom doen het. Heere, ons gebed is dat sy vroeg in haar lewe vir u sal leer ken as haar Heer en Verlosser. Dat sy vroeg in haar lewe vir u sal dien as haar Heer en God en die beskikker van haar deel en lot. En dat sy dwars deur haar lewe ook vir u groot vreugde sal bring. Ons bid Heere dat sy sal leef vanuit die genade en dat sy dankbaar tot die eer elke dag sal leef. Vir Heen en vir Belinda as ouerpaar kom lê ons in die hande. U weet in die tye waarin ons tans leef, wat groot uitdagings daar ook aan ouers gestel word. En is dit ons gebed, dat u vir hulle sal lei, deur die krag en die wysheid van die Heilige Gees. Dat u vir hulle die vermoë sal gee om altyd die regte keuses en besluite te maak tot voordeel en beswil van Kylen, maar ook tot eer van u naam. Dat hulle sal voorloop op pad na u toe en sy maar net kan volg om ook by u uit te kom. En daarom is dit dan nou ons gebed dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees by Kylen sal wees en bly. Amen. Terwyl hulle hier staan, gaan ons die lied sing, My enigste troos, lewe en dood, is dat ek aan Jesus Christus behoort. Kom ons sing dit dan ook so saam. Dat ons so pas gesing het, dat sy woord die onfeilbare gids is, is baie waar, en daarom wil ons vir julle ook een bybelkie gee vir haar, en dat dit ook die gids sal wees, waarmee julle vir haar groot maak, en julle onthou nou die doopverjaarsdagkersie daarmee saam, waaroor ons mos nou gepraat het. Maar dan wil ek daarom ook net namens ons allemaal hier vir die familie wat vanmorgen ook hier is, opa, oma, saam, meer as een opa en oma vanmorgen, sê baie, baie geluk, mag dit vir julle ook een groot vreugde wees, haar lewe, en julle taak is om haar te bederf, en as sy stout is terug te gee vir hulle, maar om vooral op julle knieën te bly. Die spreekwoord is mos daar, dat het kos een hele gemeenskap om een kind groot te maak, en ek denk in die tye waar ons tans leef, vraag dit een hele familie, een hele gesin, sy inzette om ook ons kinders groot te maak, maar vooral julle gebede, ook vir hulle as ouers en vir haar. Mag julle die dag so ook regtig waar saam geniet.
Voordat ons vanmorgen die Here se woord gaan saamlees, kom ons buig ons hoofde in gebed. Heer onze God, U is een wonderlijke God, een genadige God, soos wat ons so pas ook gesien het. U is een God wat voor ons zorgt en wat voor ons lief het, met de liefde wat ons met woorden nie eindelijk kan beschrijven. U is een God wat die genade onverdiend oor ons uitstort. Dit sien ons daar buiten in die natuur, Heere. Baie dankie vir die reën wat daar geval het. En ons weet dat hier die reën maar eintlik vooruitwys ook na nog wat sal kom, want U hou self die werke van die hande in stand. En ons wil vir die baie dankie ook sê dat ons die nuus gehoor het van reën wat in droë geteisterde gebiede geval het en wat daar uitkoms gee. Ons beleef U, ons ervaar, ons getuig van U as een wonderlijke genadige God. Maar Heere, ons wil ook bid dat U deur die Gees hier die geestelike gawes in ons sal laat neerreën. Hier die gawes wat U in Christus aan ons geskenk het, verlossing, vergifnis. Hier die gawes wat ons het van die ewige lewe, dat ons daarvan ook in ons lewens erns sal maak. En dat ons vanuit hier die verlossing en vergifnis, vanuit ons kindskap van U, sal lewe elke dag tot die eer van U naam. En as ons dan nou U woord neem om daaruit te lees, dan is dit ons gebed dat U vir ons ook die vermoë sal gee om te hoor en te kan verstaan wat U vir ons wil sê. Sodat ons hier die vrede waarvan die engelekoor gesing het, hier die vrede wat ons toch so begeer om in hier die wêreld te laat inbreek, dat ons die gesante van daar die vrede sal wees. Ons bid dit in Christus' naam. Amen. Ons skriflesing van môre kom uit Filippense hoofstuk 2 en dan lees ons daarvan vers 1 af. Nou Filippense 2 wil vir ons vertel van die respect wat ons eintlik moet hê vir mekaar en die opdracht dan dat ons met een gesindheid, met Christus' gesindheid sal lewe teenoor mekaar. Want die oomblik wanneer ons met Christus' gesindheid lewe, so hoop ek sal julle ook hoor en verstaan deur die oordenking van hierdie woord van môre, dat ons dit alleen kan regkry as ons in nederigheid met mekaar saamleef, as ons anderse belange dien, dan kom hierdie vrede waarvan die engelekoor gesing het, ook tereg in ons lewe en in ons wêreld. Nou begin ons lees daarvan vers 1 af. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meeleving, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Ons lees tot daar uit die Here se woord. Daar die baie bekende gedeelte vers 5 is ons teksvers van vanmôre.
Diezelfde gezindheid moet in jullie wees, wat daar ook in Christus Jezus was. Ik lees van die verhaal van die Deense beeldhouwer Thomas of Arthur Tomlinson, wat bij geleentheid gevraagd is om een Christusbeeld in die Kopenhagen kapel te gaan plaatsen, daar te gaan oprig. En hij heeft nou natuurlijk hier die taak met oortuiging aanvaar en hij daarmee begin. En nadat hij die plastiek lei van hier die beeld sy vorm in die gietvorms gegooi het, moes hy waag dat het droog en hard word. Want als het dan nou droog en hard geword het, dan kon hij nou verder hier aan snij en kerf, om dit dan vir hom die perfecte beeld te kan gee. Toe hy dit uit hier die gietvorm uitgehaal het, moes dit nog so'n dag of wat staan, voordat hij daaraan kon beginnen werk. En hij was heeltemal tevreden toen hij nu hier die beeld ziet wat hij geskep het. Wat hij niet geweet het nie, is dat daar die nacht een mis van oor die see af oor die stad ingekom het, wat alles vochtig gemaakt het, en wat ook daar die beeld geaffecteer het. Toe Arthur Tomlinson die volgende ochtend daar instap in daar die kathedraal waar hij bezig was met hier die beeld, het hy tot sy ontsteltenis gezien dat hier die majestueuse beeld, sy kop wat hy na boontoe opgerig het, nou na ondertoe hang. En dat die handen wat in een seën uitgestrek was na boe, nou eindelijk afwaarts wys in een soort van verwelkoming. Tomlinson was oortuig dat sy beeld nou vir goed gereneer was. Maar toe tref die gedachte om dat hier die beeld staan in een kathedraal waarin mense kom om te aanbid. Toe het hy besluit om daar die Christusbeeld van hom net so te los, want het hy gesê, as een mens die gezicht van Christus wil zien, moet jy met een gesindheid van nederigheid voor hom op je knieën gaan staan en opkyk. Dis precies hier die beeld wat Paulus voor ons hier in Filippense 2 van die Heere Jezus komt teken. Paulus beschrijft niet hier voor Jezus als iemand wat met de majestueuse kop in die wolken leeft. Hij kon beschrijven om hier als iemand wat in nederigheid mens geworden is. Hij tekende hier die beeld van een verlosser wat zo majestueus is dat hij ver verwijderd van ons afstaan. Maar hij tekende hem hier in Filippense 2 als die verlosser wat met uitgestrekte arms en handen bezig is om ons te dienen. Dan maakt Paulus het baie duidelijk dat als ons zoals hij wil wees, als ons zoals Christus wil wees, dan moet ons in nederigheid voor hom kom staan. Want het is wanneer ons in nederigheid op ons knieën voor Christus kom staan, dat ons ook in nederigheid en in vrede met andere mensen kan leven. Leef met Christusse gesindheid is die opdracht wat Paulus hier voor ons geeft. Dus die tekst wat in de waarheid door hier die hele gedeelte geschreven staat. En dit betekent om in nederigheid voor God en voor mensen te staan. Nou, als ons kijkt naar die wereld waarin ons leven, dan moet ons ongelukkig herkennen dat ons baie keer een sukkel om in nederigheid voor mekaar te staan. Want ons eie belangen, ons selfgerigte, ons eie mening, dit is voor ons toch zo belangrijk. Gaan kijk maar net een beetje naar die wereld waarin ons leven.
En dan glo ek sal julle vanmôre met my saamstem dat ons leef in 'n wêreld wat eintlik gekenmerk word deur woede. Woede wat uitloop op agressie. As mense nie met mekaar kan saamstem nie, dan maak hulle mekaar seer, fisies, psigies, emosioneel en baie kere selfs dood. Gaan luister maar net 'n bietjie hoe ons praat oor sake. Nou of dit geregverdig is of nie, die oomblik wanneer ons van ons regering praat, is daar 'n agressie, is daar 'n woede wat in ons na vore kom. En ons haal hierdie woede baie kere op almal rondom ons uit. Waar kom hierdie padwoede vandaan? Waar kom hierdie woede vandaan dat kinders en vrouens verinneweer word? Soveel so dat ons alle 16 dae van aktivisme teen vrouens en teen geweld moet instel. En dan lyk dit baie keer asof daar niks daarvan gebeur nie, want dit gaan maar net voort. Luister 'n slag na die woede in ons taal. Ons leef met hierdie kwaai gesig. Ons leef met hierdie ingesteldheid. Ons is woedend en ons is afbrekend wanneer ons van dinge praat en wanneer ons oor mense praat. Dit word maar net gegenereer vanuit 'n sieklike selfgesentreerdheid wat van baie van ons besit geneem het. En daarom is daar vir vele van ons eintlik maar min vir wie ons respek het. Luister maar net 'n bietjie waaroor onderwysers praat en dan sal jy hoor hoe dat hulle praat van kinders wat sonder respek leef en dit is omdat dit vanuit die ouerhuis afkom. Ons het min respek vir mense by die skool, by die werk, by die kerk en al wat tel is ons eie siening en wie die ander as hulle van ons menings verskil. Van om met 'n nederige Christusgesindheid te lewe kom daar maar weinig terecht in vele van ons lewens. Jy sien soos Thorwaldson se aanvanklike Christusfiguur, leef ons ver te veel met ons eie koppe in die wolke. En nou kom Paulus om vir ons hier te kom wys op die uitnemende voorbeeld van nederigheid wat die Here Jesus vir ons kom stel. Die koning van die heelal word gebore in 'n nederige stal. Die een wat in heerlikheid, hemelse heerlikheid geleef en geheers het, groei op in 'n eenvoudige skrynwerkershuis en familie. Die een voor wie die engele buig, die een voor wie alle lewende wesens in die hemel gestaan het en sy magtigheid en sy majesteit besing het en sy lof verkondig het. Hy kom staan met 'n handdoek om sy heupe en 'n waskom in sy hande op sy knieë voor sy disippels om hulle voete te was. Die een wat met 'n magswoord alles wat ons weet, alles wat ons sien, alles waarvan ons nog nie eers weet en wat ons nog nie eers gesien het nie, geskep het, hy hang skynbaar magteloos aan 'n kruis en hy roep uit, ek is dors. Want sien dis sy liefde vir sy skepsels wat hom tot hierdie nederigheid dwing. Dis sy deernis vir sy mense. Dis sy deernis vir sondaar mense. Dis sy deernis vir mense wat op pad is na die ewige verdoemenis. Wat maak dat hy sy hande na ons toe uitsteek en sê, kom na my toe. Dis sy matelose respek en gehoorsaamheid aan sy Vader,
wat maakt dat hij daar die tuin van Getsemane, wanneer in sy zweet soos bloeddruppels op die grond val, bid, my Vader, nie my wil nie, maar U wil geskied. Dis sy omgee, dis sy deernis vir jou en vir my, vir verlore sonder mense, wat maakt dat hy daar aan die kruishout uitprevel, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis voorwaar so, dat die beeld van die gesmelte Jesus veel eerder terecht laat geskiet aan die beeld wat die Bijbel van hom teken, as die een met sy majestueuse kop in die hemel. Nou sê Paulus, as ons dit besef, dan word ons opgeroep om met diezelfde gesindheid as die Here Jesus te lewe. Uit hierdie gedeelte begin om te sê, wie die troos in Christus ondervind het, wie besef het dat jy tot in alle eeuwigheid verlore sou gewees het, as dit nie was, dat die machtige God van hemel en aarde homself kom betrokke stel het in ons levens, in die gestalte van een kind, in die gestalte van een gekruisigde, dan kan jy nie anders as om ook met sy nederige gesindheid te leef. Hoor net weer wat hy sê, aangesien julle die troos in Christus ondervind het, die gemeenskap deur die Gees dat ons sy kinders geword het, aangesien julle hier die innige meegevoel en meelewing van die Here beleef het, dat hy ons van verdoemenis tot ewige lewe gered het, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. En hierdie in liefde, hart en strewe, moet daarop uitloop, dat ons met Jesus' gesindheid, die nederigheid van die Here Jesus, ook ander mense sal dien. Ek glo dat julle vanmôre met my sal saamstem, dat daar net eenvoudige ander kwaliteit van lewe sal wees, as ons wat Godse kinders is, met hierdie gesindheid van die Here Jesus sal lewe. En dat daar in die wereld waarin ons leven, een wereld van onvrede en van woede en van haat en van geweld, soos wat ons net toe geluister, dat daar een ander atmosfeer sal beginne posvat, as ons as Godse kinders met hierdie nederigheid sal beginne leven. Jy sien mense wat op hulle knieën voor God staan, en as de ware opkyk na die gezicht van hulle verlosser, sal daar in net liefde en deernis en respek en omgee raak sien. En so mens kan nie anders as om op sy knieën voor sy naaste te gaan staan. Mense wat op hulle knieën voor mekaar staan, kan mekaar nie eintlik seer maak. Maar dis wanneer ons op ons voete wil staan, dis wanneer ons op ons eie regte wil staan, dat onvrede deel word van ons lewe. Maar as ons na mekaar se vlak toe afsak, op ons knieën gaan staan, met arms wat uitreik na mekaar toe, is dan dat ons van hier die wereld een totale ander plek beginne maak. Want jy sien mense wat op hulle knieën bezig is om saam op te kyk na die gezicht van hulle verlosser, kan nie anders as om te doen wat Paulus hier vraag, om anderse belange hoër te ag as jou eie nie. Want in der waarheid is jy bezig om saam op te kyk na hom wat sy arms uitnodigend na ons toe uitgestrek. En dit maak dat ons arms, ons hande uitnodigend na ander toe uitstrek, sodat ons in vrede en in harmonie en in liefde kan saamlewe. Ons kyk dan op saam na die gezicht van hom wat sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou het as iets waaraan hy moes vasklem, maar wat die gestalte van 'n slaaf aangeneem het om vir ons te dien.
Denk jy maar net een oomblik in, hoe ons wereld daar sal uitsien, as ons met Christusse gesindheid sal beginnen leven. Daar die konflik met die werk, dit sal verdwijn, want collega's leef dan in vrede met mekaar, in nederigheid teenoor mekaar. Daar die krasse optrede wat baie kere binnen gesinne en binnen families is, dit sal opgeklaar word. Want hulle leef in vrede en in harmonie en nederigheid teenoor mekaar. Daar die ding wat in ons is om baie kere sommer bo oor ander mense te lewe, sal verdwyn. Omdat ons nou net die beste vir ander sal wil doen en sal wil beteken. Die dood leef van mekaar sal op 'n einde wees. Want dan soos Christus sy gesindheid sal dan ook by ons hier die gesindheid wees om af te buig na mekaar toe, om mekaar op te help, om mekaar te dra. Soos wat daar die Samaritaan gedoen het, toe hy die een langs die pad gesien het, wat onder rowers verval het. Want in nederigheid sal ons teenoor ander optree, soos ons wil hê dit teenoor ons moet optree, en op daar die oomblik kom daar vrede. Dien ons ander se belang. Ek hoop dat jy vanmôre verstaan dat dit die beginpunt, eintlik die geneespunt is vir hierdie intense woede wat daar baie keer in ons is en wat daar ook in ons wêreld is. Want as ons met die gesindheid van Christus beginne lewe, dan trek ons nie net die dolke uit mekaar se rug wat ons die wonde toegedien het nie, maar ons gee sommer ook in nederigheid en in deernis die salf aan waarmee ons mekaar se wonde kan versorg en uiteindelik kan genees. Met Jesus se gesindheid stamp ons die koppe met mekaar. Ons kyk na mekaar deur die lens van Christus. Ons kyk na mekaar met oë waarin die krip 'n kruis geword het. Waarin ons kom sien het hoe ongelooflik groot God se liefde vir ons is. En is deur daar die lig van die kruis van die Here Jesus dat ons na mekaar kyk en dat ons met Christus se gesindheid begin lewe. Ons sien met Jesus se gesindheid leef ons mekaar nie onderste bo nie. Ons dra mekaar voortdurend deur dik en dun op die hande. En dan verander haat in harmonie. En dan verander onvrede in deernis. Dan word ons wêreld 'n totale ander plek om te leef. Thoulson se aanvanklike beeld van hierdie majestueuse Jesus was na my oordeel ver verwyderd van die werklike prentjie wat die Bybel vir ons oor Jesus kom teken het. Ons verlosser. Sy kop is nie daar bo in die wolke nie. Dis afgebuig na ons toe. Sy hande is uitnodigend na ons toe uitgestrek. Daar word van ons gevra dat dieselfde gesindheid ook in ons sal wees wat daar in Christus Jesus was. Amen. Heere onse God, ons leef in 'n wêreld wat baie keer ver verwyderd is van u bedoeling. Ons leef in 'n wêreld waarin eie geregtigheid, selfgerigtheid, ons eie mening vir ons so belangrik is. En moet ons vanmôre kom erken, ons is self die oorsaak van hierdie wêreld waarin woede en agressie so tekenend geword het.
En kan ons maar net vir die vraag, Heere, kom raak ons aan vanmorgen dier die woord en dier die geest. Help ons om af te zien daarvan. Om altijd ons eie wil te laat geld. Dat ons besef, dit is juist die rede waarom daar dikwijls soveel onvrede en disharmonie in ons eie lewe en in die wereld is. Ons wil kwaad met kwaad vergeld. Ons wil ander harder terugslaan as wat hulle ons slaan. Ons wil onszelf ten alle koste meermale handhaaf. Dit terwijl ons vanmôre hoor dat Jezus een gesindheid ook in ons moet wees. En nou weet ons dat ons dit alleen kan doen en recht krijg, as ons op ons knieën voor U staan. As ons op ons knieën voor mekaar staan, ons weet ons kan het alleen recht krijg, deur die kracht van die geest. Help ons daarmee asseblief, Here, zodat daar die engelenkoor van vrede op aarde ook in ons lewe, in ons omstandighede waar kan worden. In Jezus' naam bid ons dit. Amen. Ons gaan afsluit as ons die volgende lied gaan sing, hoor die blije engelenlied. En wat was hier die engelenlied? Was vrede op aarde. En dat ons daardoor ook om sê, dat ons onszelf verbind daartoe, om met hier die vrede, en in hier die vrede, in nederigheid, altijd te leven. Na die uitspreek van die Seun, ons wegsendingslied. Beskerm. Die Heere sal jou genadig wees en tot jou redding verskyn. Die Heere sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.